Berigte van swaar reën Woensdag in die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal, Mpumalanga, die Laeveld, dele van Limpopo en dit sluit in Gauteng. En wees gewaarsku, die stormweer is hier om te bly. So kom ons kyk na jou Donderdag voorspelling. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens het 4 waarskuwings uitgereik vir Donderdag. Ons het steeds 'n vlak 5 oranje waarskuwing in plek vir die Oos-Kaap, die hele KwaZulu-Natal en nog 'n swaar reën kan verseker lei na oorstromings in die Laeveld. Sekere gebiede het al byna 100 mm ontvang en hulle kan moontlik nog 100 kry tot en met Vrydag. Ook 'n vlak 5 waarskuwing in plek vir Limpopo, 'n vlak 2 waarskuwing vir ewige donderbuie vir Noordwes, Gauteng, asook die oostelike gedeeltes van die Vrystaat. Ons reënvalkaart wys 'n groot pink area waar ons wydverspreide reën en donderbuie Donderdag verwag oor KwaZulu-Natal, Mpumalanga, Limpopo, dit sluit in Gauteng met 'n 60% kans wat strek oor Noordwes die Vrystaat, asook die oostelike gebiede van die Oos-Kaap. Maar in die weste gaan dit droog en baie warm bly. Dit gaan nog 'n sonskyndag wees in die moederstad 31 in Kaapstad 32 in Langebaan. Temperature gaan die middel 30s bereik oor die binneland waar dit ongemaklik warm gaan wees veral in dele van die Swartland. Maar dan 'n meestal sonskyn en ek sal sê lieflike dag vir die tuinroete. Temperature is so in die middel 20s. Oggend motreën moontlik in Nelson Mandela Bay en dan gaan dit gedeeltelik bewolk wees met 'n oostewind wat baie in Kabega. Daai oggend reënbuie moontlik in die Oos-Kaap en die grond is versadig, so ons het steeds daai vlak 5 waarskuwing in plek vir die moontlikheid van oorstromings en aan landige vloei kan nog reën inbring vir die wilde kus. Reën aan en af in KwaZulu-Natal, ons het ook 'n vlak 5 waarskuwing in plek. Die reën kan lei na oorstromings. Sekere gebiede het al klaar baie reën gekry die afgelope 2 dae. Die reën gaan aanhou in Mpumalanga, veral in die Laeveld en die stortreën gaan heel moontlik lei na oorstromings in plekke. So wees gewaarsku en wees ook gereed vir die reënige toestande wat voortduur in Limpopo, dele van die Laeveld. Stormweer gaan ook later beweeg oor die sentrale gebiede. Die weerdiens het daai vlak 5 oranje waarskuwing in plek vir die hele provinsie. Versperde donderbuie en reënbuie gaan oor die oostelike gebiede van Noordwes beweeg en strek tot in die Vrystaat, maar hier in die Noord-Kaap gaan dit meestal sonskyn en droë dag wees vir die sentrale en westelike gebiede. 'n Suidewind waai allangs die kus met net 'n paar donderbuie wat hier kan opsteek oor Posmasberg, asook die Aar en 'n Koelsberg. Dis 'n meestal bewolkte dag in die Vrystaat met 'n band reën en donderbuie wat stadig ooswaarts sal versprei. En dan stormweer vir Gauteng met wydverspreide reën en donderbuie in die voorspelling en daar is ook 'n vlak 2 geel waarskuwing in plek waar die swaar reën kan lei na oorstromings. In ons buurland gaan 'n suidewind waai allangs die kus en is gedeeltelik bewolk in Walvisbaai met enkele donderbuie in die voorspelling vir die noordooste. Vrydag, dit bly droog in die weste, maar daai band bly oor die oostelike gebiede van Suid-Afrika. Aanhoudende reën kan lei na oorstromings in plekke en dan nog bewolkte toestande met reën en donderbuie Saterdag in dele van Gauteng, Noordwes die Vrystaat, Limpopo en Mpumalanga en dit sluit in KwaZulu-Natal. Dit is net hier waar dit droog bly in die weste. Geintlik 'n sonskyn lieflike dag wees in Kaapstad. Wel, dis al van my af. Onweer of mooi weer. Geniet jou dag.